Right, hier agter my staan 'n tannie wat baie besig in die beplanning is vir Agri HXX volgende jaar Maart. En ons gaan 'n bietjie by haar hoor. Hoekom is dit jou tyd werd? En op die einde van die dag, ons weet almal tyd is kosbaar. So kom ons gaan hoor 'n bietjie in hoekom jy Maart hier moet kom draai. Hallo tannie Wilma, hoe gaan dit met tannie? Goed met jou, Albert? Nee, kyk, ons kan glad nie kla nie. Die son skyn, die blomme is mooi in die gang, lenterokkies loop, so alles gaan goed. So, kom ons begin met die begin. Wat is tannie se betrokkenheid by die Agri HX Expo? Weet jy, 'n hele paar jaar terug, ek dink in 2022, het Kobus my genader deur TLU. Ons was daai tyd Noord, ons is nou Limpopo, om betrokke te raak by die stigtingskomitee, en ons het dadelik besluit definitief wil ons betrokke wees, want my siening is altyd, as jy nie om die tafel is nie, dan word jy deel van die spyskaart. So raak betrokke en bring jou insette en wat jy kan na die tafel toe, ter bevordering nie net van landbou nie, maar ook sommer van ons organisasie en ter bevordering van die boer in Limpopo. So kom ons praat bietjie juis oor daai bevordering. Ek weet tannie hulle het gepraat oor, tannie hulle wil graag iets doen vir elke liewe boer in elke liewe industrie, want Limpopo is juis sulke diverse industrie. So wat gaan dit vir my as boer die moeite werd maak om juis na hierdie expo toe te kom volgende jaar? Ons doel is eintlik om die beste tegnologie en die nuutste tegnologie hier te hê, sodat die boer sommer hier kan kom kyk. As jy 'n planter wil koop, kom kyk sommer hier wat is nuut op die mark. As jy wil aardappels uithaal, wat is op die mark? En selfs tot en met verpakking, enige aspek van die boerdery. Ons is nog in die groeifase, dis hier volgende jaar ons tweede jaar. So elke expo groei maar met tyd. So ons wil hê ons moet die hub wees. As jy enige inligting soek van oor landbou, kom Agri Expo. En tannie, hulle praat nou juist van volgende jaar is die tweede een, maar as ek so aflei, was die eerste een glad nie te sleg geweest nie. Nee, glad nie. Wat is tannie hulle se trek geweest van die eerste een en die betrokkenheid wat tannie hulle daar gekry het? Nee, weet jy, dit het al ons verwagtinge oortref. Regtig, ons hele stigtingskomitee. Ek is baie tevrede en ek dink ons almal is baie tevrede. Ja, mens sal graag meer voete daar wou gehad het, maar so groei mense naam. Niemand het geweet nie. So nou weet hulle wie is ons en hulle gaan volgende jaar meer weet wie is ons, veral met Farm Space wat nou op saam met ons aan boord is. En ons sê dankie vir julle betrokkenheid ook. En ons wil graag die jeug ook betrek, want onthou, boerdery help nie ons is net daar vir die ou boer nie, want hy gaan nie vir altyd daar wees nie. So die jong boer en die skoolkinders, dit is belangrik en dis hoekom Isel sal meer praat oor ons jeugprogram, maar dit is baie belangrik om ons jong boere te betrek. En selfs boere wat nog eers 'n jong boer is nie, om hulle lus te maak om plaas toe te kom. En dit is belangrik. En dit is definitief, die jeug is maar die toekoms en hulle sal altyd wees. Altyd, en Limpopo is 'n interessante provinsie as ons hom so kan stel. Almal hou van hom, maar hulle kom maar net vir 'n naweek of twee. So hoekom sal tannie sê is daar hierdie nood en hierdie lus vir nog groot landbougoeders in Limpopo as provinsie self? Ek dink is die diversiteit, soos jy net nou gesê het, ons plant van druiwe tot makadamias, tot saai, tot soja, tot katoen. So jy kan basies, en dan wild is net so groot. Enige aspek van boerdery sal jy in Limpopo kry. Ek bedoel die groente of die vrugtemandjie van Levubu en van Letsitele, die sitrusse, die litjies, die makadamias, die avos, die alles suid van die ewenaar basies. Ja, die kojawels. Ek bedoel Levubu se kojawels is seker van die bestes wat daar is. En dis uitvoerkwaliteit en dit is in ons provinsie. En ons wil graag vir elkeen van daai industrieë wil ons iets bring. Hoorie tannie, ek weet tannie is reg besig om weer te hardloop om verder te beplan. Sterkte met die beplanning vir volgende jaar en dankie vir tannie se tyd. Baie dankie, Albert. Right, so op die einde van die dag gaan dit oor diversiteit, maar eenheid in diversiteit. Dit is sulke mooi ding en dit is waarvoor Limpopo staan. Ietsie van alles, maar saam is ons een. So, Maart volgende jaar, Agri HX Expo. As jy meer wil uitvind, kyk hier onder, kom daar uit. Ek gaan daar wees, tannie gaan daar wees. Kom groet ons bietjie, kom kuier saam en kom sien bietjie wat kan jy by jou plaas aanblind om jou lewe op daai einde van die dag net 'n bietjie makliker te maak. Dis Farm Spice, oor en uit.